God het dit so bedoel, dat ons nie eensaam is nie, maar tweesaam. En as jy nou saamvoeg as man en vrou, is dit 'n teken van sy sorg en sy goedheid, sy trou. Hy verryk daardeur julle lewe met mekaar. Hy gaan vir julle by groen weivelde laat rus. En hy gaan vir julle bring by waters waar daar vrede is. Hy gaan vir julle nuwe krag gee. Hy gaan julle lei op die regte paaie tot die eer van sy naam. Amen. Nanas en Onkie, dit is regtig vir my die grootste voorreg om my heildronk op hierdie twee ongelooflike mense in te stel. Julle het sulke sagte omgee harte wat mekaar so mooi hanteer en altyd uitreik na ander. Om hierdie lewe saam te begin gaan soms baie uitdagings inhou, maar dis regtig 'n opwindende tyd wat soveel nuwe verandering bring. Mag jylle albei aanhou om God na te jaag en om die bron en middelpunt van jylle huwelik en huis te maak. Mag jylle altyd die hande en voete van Jesus wees wat jylle alreeds is. En mag jylle God vertrou in moeilike tye en om ook loof en prys wanneer het goed gaan. May this route be long and the party never end. Kan ons asseblief allemaal staan en een glasie op meneer en mevrou Werner kyk. Onse dierbare God in die hemelse Vader, ons is vanaand hier om die naam groot te maak. Heer, jy weet, 24 jaar terug, nadat Andrie swanger geraak het met Okkie, het ek en sy op ons knie gegaan en ons het gebid tot u en vir u gevra dat u vir ons sal seën met 'n seën. Here, en U het ons bo verwagtinge geseën met 'n seën waarvoor ons baie lief is en waarvoor ons baie trots op kan wees. Here, en daarvoor vra ons vanaand vir U dat U hierdie huwelik van hulle so sal seën. Here, laat al die mense daar buite wat na die huwelik kyk sal sê, maar ek wil ook eendag so 'n huwelik hê. Amen. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede in julle harte gee. Amen. Op grond van dit wat julle nou gesê het, verklaar ek dan nou dat Okkert Benjamin Werner en Andrie Visser regtens getroud is. Jy mag gaan nou openlik soen.
about. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. It's beautiful. So hold on tight to me.